lavorare. Molto big fan della bella. Dicht. Zo, Pintje. Ja, we spinnen het van die tafel af.
Die is zo lekker warm in. Dat is mijn. Dat is zo bij warm. Tjoe, oh my goodness, kruisjes. Amen. Is die nummer 1 snackfood in Italië? Dit is hoe pizza moet proef van nou af. Panzerotti. Dit is so delicaat, hy val uit mekaar en dit is so lekker. Sjoe, sjoe, sjoe. Hierdie is moeilikheid hoor. Oh my goodness. Maar dis lekker moeilikheid. Yes, dit is. Sjoe, weet jy? Ek het gedink, net bietjie kaas en tamatie gaan afskeep wees. Dit is nie afskeep nie, dit is baie lekker. Yes, dit is. Hy bietjie fennel, saam met tomaties, saam met knoffel, saam met die oregano. Yes, hierdie is verkoop jou ouma, hoe lekker is hierdie. Baie, baie lekker. Kan jy die saus een kant los neem? Ek gaan hom ook so probeer met die met die sausie. Hierdie is baie lekker. So eenvoudig. Maar so lekker. Baie, baie lekker. Ongelooflik lekker. 100% die lekkerste pizza wat ek in my lewe al geëet het. Baie, baie lekker. Go bokke! Lekker bokke!